Rian van Heerden vra vir Thys die Bosveld Klong wat lei aan MS in 'n onderhoud laat aand met Rian op Kyknet die volgende vraag. Wat maak jou happy? En dan na 'n rukkie se stilte antwoord Thys verlee. Ek kan jou eerlik waar nie nou sê nie. Ekskuus daarvoor. Gelukkig is toch iets wat ons allemaal nastreef. Ons allemaal wil toch gelukkig wees, soos al die sprookjes wat ons van kindsbeen af gehoor het. A happy ever after lewe. Maar het lijkt alsof die goudpot aan die einde van die reënboog niet voor ons beskoor is nie. Ons allemaal se lewens word gekenmerk deur een of ander draaikie van hartseer, teespoed, ongeluk of depressie wat fijn tussen die ander drade van ons lewens ingeweef is. As ek jou vandag sou vra, is jy gelukkig? Sal die meeste van ons, as ons eerlijk is, moet antwoord en sê nee, wat ook waar is. En onthou, geluk is een binaire antwoord, een dualistische antwoord. Het kan net gelukkig of hartseer, kom ons sê gelukkig of ongelukkig wees. Maar is dit die regte of kom ek sê die realistische vraag om te vra, is jy gelukkig? Moet ons nie eerder die woord blydskap of vreugde gebruik nie? Want vreugde is iets anders. Dit bied genoeg ruimte vir verlies, hartseer, verlangen en depressie. Vreugde omarm eindelijk die hele spectrum van ons menswees. Hoekom is dit so? Die Griekse woord vir vreugde in die Nieuwe Testament wat gebruikt wordt is die woord chara, wat ook die stamvorm vir die woord charis, wat genade betekent, en ook die stamvorm vir charisma, wat gave of geskenk beteken. Nou, wanneer een mens teespoed beleef, verlange, verlies, ontvang een mens in die geloof genade van God, wat jou help om te midde van ongeluk, nie gelukkig te word nie, maar gemoedsrust te beleef. En dit is toch een rede tot vreugde. En dit lee op een baie dieper vlak as geluk. Dit is nie net een dopamien spike van een goed voel oomblik, een tydelike ding nie, maar is die zekerheid wat ons kracht gee om deur ongeluk te werk, of deur hartspier of deur teespoed te werk, wat ons vervul met die gave van vreugde, een van die vruchten van die gees. En daarom is my gebed vir julle. Kom ons probeer hier die jaar, soos Psalm 37 vers 4 sê, vind jou vreugde in die Here. Mag jy in jou lewe te midde van ongeluk vreugde beleef. 'N gawe, eintlik net genade. Kom ons bid saam. Genadige God, Hemelse Vader, Heer, dankie dat ons blydskap kan beleef, dat ons vreugde kan beleef te midde van hierdie lewe. Here, ons weet in allemaal van ons levens is die fijn draaikie van hartseer of teespoed verlange dalk ingeweef. Maar dankie dat ons deur genade die gave ontvang om vreugdevol te kan wees. Omdat ons ons vreugde in U vind wat ons die kracht gee om deur hierdie omstandighede te kan werk. Help ons, Here, dat ons ons vreugde altyd in U sal soek, in U sal vind. Want dan weet ons dat ons, wat ook al die wereld na ons kan toe gooi, dat ons deur daar die beproeving sal kan werk. Ons bid het alles in die naam van Jesus Christus, ons Verlosser. Amen. Dankie dat jy vandag weer ingeskakel het hier by die kerk online. Indien dit vir jou moontlik is, deel hier die vreugde met ander. Want dit is iets wat te midde van die swaarkry en die teespoed van hierdie lewe vir jou die gawe gee om deur hierdie teespoed te kan werk. Ons is ook opgewonde oor hierdie eerskomende Sondag. Dit is die eerste pop-up geleentheid wat ons in Harties aanbied. Indien dit vir jou moontlik is, of jy is in die omgewing, of jy is woonagtig in die Harties Brits omgewing, bespreek asseblief, al die inligting sal op sosiale media beskikbaar wees. Ons hoop julle het 'n aangename week en ek hoop julle beleef vreugde. Tot 'n volgende keer.